Ja, ek verstaan as mense wat nie hou van wat ek gister gesê het oor dat jy's net minderwaardig as jy so heeltyd negatief en judge en ander beskinder. Presies. Maar ek wil vir jou vandag vra, raak eerlik met jouself. As jy by ander mense is, wat probeer jy voorgee? Wie probeer jy wees? Glo jy jy's beter as ander omdat jy iets in die lewe bereik het? Of wat is die saak? Net jy alleen weet. En dis hoekom ek vandag vir jou sê, daar is so 'n mooi teks in die Bybel wat sê, doen aan ander, wees aan ander, wees met ander soos jy graag wil hê hulle moet met jou wees. Jy weet, ons tree baie keer op asof ons volmaak is, ons nie foute maak nie. En dis hoekom ons so maklik kan oordeel. Maar die oomblik as jy 'n fout maak, dan soek jy simpatie. As hulle net kan verstaan, gee my nog 'n kans. En dit is die hartseer. Ons hanteer ander mense glad nie soos ons sou wou gehad het hulle met ons hanteer nie. Kom ons raak eerlik met onsself en ons probeer net in daai liefde stap.